Pastoor Bani van Milen se herdenkingsgeleentheid. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die eerste gemeente van Javashoan, Suid-Afrika, Pretoria Montana gemeente, internationaal. Baie welkom bij die geleentheid, vir u wat ver gekom het en nabij gekom het. Ek vertrou dat dit vir u groot eer gaan wees om hier te wees vanmôre bij die herdenkingsgeleentheid van Pastoor Bani Vermeulen. Kom ons gaan saam bid. Vader Jaffa, ons Elohim, ons eer u vir hierdie geleentheid wat ons het om by mekaar te wees. Ons kom om hulde te bring aan een broer en een collega, een van ons pastore, pa, oom, opa, vriend, man. Ek wil bid vanmôre vir elke een wat hier is, dat u deur die Ruach HaKodesh, die Heilige Gees, die vertrooster sal wees, dat u arms om elke een sal sit, Vader, dat u sien die trane, u sien die hartseer, u is bekend. U woord sê, voor julle gevra het, het ek reeds geweet, en ons kan nie vanmôre kom as die klei en teen die pottebakker murmureer nie. U Vader weet precies wat u doen. Maar ons wil in hierdie oggend u dan bid dat die salwing van die Ruach HaKodesh, dis die Heilige Gees, by hierdie geleentheid swaar teenwoordig sal wees. En dat dit nie net 'n herdenkingsgeleentheid gaan wees nie, maar 'n tyd waar mense in hulle eie lewe kan inkyk. Salf die woord vanmôre, spreek u tot elkeen hierso. Vertroos u Vader in die naam van Javashoa, dis Jesus Christus. Ons vra dit in die mooiste naam, die naam Javashoa. Halleluja, laat dit so wees. As herderspaar deel ek in Pastorica ook ons gemeente in Pretoria Montana, die leed en die verlies van u as familie hierso saam. Sit er Elise, kinders, kleinkinders, familie, vriende, mede, herders, allemaal wat hier te same is, collega's en kennisses. Ek wil vanmôre bid, en soos ek gebid het, wil ons hê dat Jaffa, ons Elohim, dis die Heere God, u as familie gaan optel en u vertroos. U verlies is vanmôre ook ons verlies. Pastoor Bani, ek gaan hom verwys as Pastoor Bani die hele tyd, omdat hy een van ons geordineerde pastore is. Pastoor Bani en Sister Elise is ankermense in ons gemeente. Daar is niemand wat Elise nie ken nie. En daar omtrent niemand wat Pastoor Bani nie ken nie. Nou dis die totale teenoorgestelde, dis soos vuur en water. Dis ys en son. Sister Elise is die lewendige een. Sy praat en allemaal hoor haar en sy hulle neem kennis en sy is altyd aan die gesels. En Pastoor Bani, hy was die stil een gewees. Hy was die een wat altyd te oor gehad het om te luister. Ek dink toe ons die boekwinkel gehad het, ons hom nou toegemaak Julie maand met die COVID probleme wat daar is. Ons het 6 jaar die boekwinkel gehad en hoeveel keer het Pastoor Bani gekom en dan instap en sê, prof, ek kom nou net sommer sit en gesels bykie, ek wil net bykie kom kuier. En dan het hy vir 'n uur en 'n half daar gesit en lekker gesels oor die woord en gesels oor sy lewe, ons gesels die tyd wat hy in die myn gewerk het en inteendeel, Pastoor Bani was een van my baie spesiale collega's in die bediening en ook een van my pastore wat deur ons Bible College gekom het. So Pastoor Bani gaan ons verskriklik mis. Dit was vir ons 'n skok gewees, ons het geweet van die COVID-19, ons was ingelig gewees, maar soos jy weet, jy mag nie naby gaan nie, dit is 'n probleem, en dis hoekom dat hierdie boodskap dan live gestream word, reg oor die wêreld op hierdie oomblik. En ons gebed is dat Jaffa sy doel gaan bereik in hierdie herdenkingsdiens. Ek wil nie eens net 'n aardbestelling nie, want jy weet jy wat, dis net die vleis,
Die mooi is uitgehaal. Die diamant is uitgehaal en dis weg. Nou, wanneer ek dan praat van een diamant, dan denk ik altijd aan, wanneer jy verloof raak aan jou meisie, dan koop jy vir haar, mos nou een boksie met een diamantring, hy is binnen die boksie, die houwerkie, en dan so oor 20 jaar dan vraag jy vir, waar is die houwerkie, die boksie? Sê sy, nee, die eerste keer dat ons getrek het, het ek hom weggegooi, het is in die pad. Maar die belangrijkste ding was dan in die houwerkie, dit was die ring. Hoekom is hy nie die boksie gehou of die ring gehou nie? Wel, hy doel geen doel nie. Hy dien geen doel nie, hy het sy tyd gehad. Solank as wat die diamantring in die verweel boksie was, was dit baie nice geweest. Maar die oomblik wat die ring uit die boksie uit is, het die klein houwerkie geen betekenis meer nie. En dieselfde, hier die lichaam, is die houwer, of die boksie, van die diamant. Nou, en elke een van u, wie na hierdie boodskap luister nou, u is een diamant. Hoe kan jy so sê, prof? Wel, baie eenvoudig. Jou levende siel, die asem van die Ruach HaKodesh, die asem, die Heilige Gees, die levende siel, Genesis 2 vers 8, wanneer Vader Jaffa, u hoor ons gebruik die Hebreërse name, maar gee ook vir u die katholieke name, so wanneer hy dan Adama, dan blaas die Here of God soos u hom ken, maar ons ken hom as Jaffa, ons Elohim, dan blaas in Adam lewe, en die Bybel sê, die asem, die Ruach, het van Adam, hy het een levende siel, een ewig levende siel geword, en dis wat binnen elke van ons is, ons het een ewig levende siel. Die oomblik toe pastoor Bani sterf, toe is hy nie dood nie, toe begin hy eers om te lewe. Is dit nie mooi nie? Hoekom? Wat het daar plat, ek wil nie sê wat het neergeval nie, want hy is in sy bed dood. Toe Elies agterkom, pastoor Bani is koud, hy het in die nacht gesterwe. Wat het gebeur? Die diamant is uit die houwerkie uitgegaan, die houwer, die boks. Die diamant is uitgegaan, en die boks beteken niks nie. Weet jy wat, hoeveel is sy lichaam werd? Solank as hy lewe, jou hart is 1 miljoen rand werd, wel meer, party ons betaal selfs meer oorsee vir hart, een nier is meer as 1 miljoen rand werd, en so kan jy die lichaamsdele op, een lichaam is omtrent 10 miljoen rand werd in totaliteit, pankreas en al die goed, niemand wil die ouse brein nie, maar die rest natuurlijk. Goed, so wat gebeur? Hy is, kom ons sê, 10 miljoen rand werd, solank as wat die diamant in hierdie kassie is. Maar die oomblik as die diamant uitgegaan het, weet jy wat is sy lewe werd? 27 rand. Dit is wat het kos vir die siel van die universiteit, na wie toe die lichaam geskenk word. As pastoor Bani in sy testament beskryf het, dat sy lichaam word aan Tikkies Universiteit geskenk, 27 rand is die belastingseel wat die universiteit betaal vir die lichaam. Dis wat die lichaam werd is as hy dood is. So wanneer die diamant uit is, beteken hierdie kassie niks nie. Soos ek gesê, Elise het die kassie weggegooi, as hy lank al nie meer die verloofering, sy die verloofering, maar sy het nie die kassie nie. En die selfde hierso. So wat is binnenkant in ons? Is die mooi, is die diamantring. Die rede dat hierdie herdenkingsgeleentheid van pastoor Bani per internet plaasvind, is omdat die regeringsgezondheidswette dit net nie vir ons moontlik maak om 'n gewone begrafnis te hou nie. En hierdie is nie 'n begrafnis nie, dis 'n afskeidsgeleentheid. Inteendeel het Elise hulle gesê, dis 'n celebration. Sy is nie bly Bani is dood nie. Maar die Bybel sê, ons treur nie soos hulle wat geen hoop het nie. Ons hoop is in Yahshua, Jesus Christus. Weet jy, hoekom is dit 'n celebration geleentheid? Omdat die dood oor jou en my, wie wedergebore is, geen mag het nie. Want Paulus sê, wanneer ek sterwe, dan lewe ek eindelijk. Ek lewe uit hierdie lewe in, by Yahshua of Jesus Christus in. Apostel Paulus kom en hy verklaar, hy sê, treur nie soos hulle wat geen hoop het nie. Nee, ons moet treur wanneer ons 'n sondaar begrawe, maar wanneer ons iemand begrawe wat deel van die bruid van Yahshua is, die wedergebore is uit water en gees,
en nog meer in die geopenbaarde name lewe, dan is dit 'n blydskap om uit te lewe en by Yahshua in te lewe. Sit release, sal het vir my twee skrifgedeeltes gegee wat lieflingsskrifte van pastoor Bani was. En weet jy wat, toe ek met hierdie skrifte sit in my kantoor van my studeerkamer, toe kom ek agter vandag dat hierdie, of gister, dat hierdie skrifte is eintlik skrifte wat totaal en al by pastoor Bani se persoonlikheid pas. Jy weet, jy die een ou, hy soos 'n Petrus, hy ruk 'n swaard uit en hy kap die oor af en hy het 'n vinnige meer en hy, en dan het jy iemand soos pastoor Bani wat stil en meer teruggetrokke is en toch so belangrik in die koninkrykswerk van Yahshua, dat hy sy stempel afgedruk het. As hy gesê het, ek sê, dan sê hy. Of hy gesê het, nou sê, dan sê hy, dat hy dan die mense kennis geneem. Vra vir Elie, sy sê jou sê, ne? Alright, kom en lees ons die twee skrifte van pastoor Bani. Die eerste een is Psalm 21, excuse, op Psalm 23, vers 1 en verder. En jy sal het dadelijk herken, is een van die oudste psalmseke in die Bybel. Hy sê, Yahshua is my herder, niks sal my ontbreek nie. As jy Yahshua het, het jy alles. Pastoor Bani, Yahshua is my herder. Prof, ek worry oor niks nie, hy sal dit reg maak. Hy laat my neerlê in groen weivelde, is geseën. Na waters waar rus is, lei my heen. Dis kalmte, waters waar rus is. Ek is 'n visserman, ek hou van 'n rivier visvang, ek hou van strome visvang. Kalmte, water, die geraas van die water oor die klippe goed. Want jy het net die tyd meer vir dit vandag met die bediening internasionaal nie. Maar die water het 'n kalm effek. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel, hy maak my bly, hy maak my opgewonde. Wie? Yahshua. Hy lei my in die spore van geregtigheid. Hy hou my voete daar. Hy plaas ons voete in die spore van geregtigheid. Ek en jy moet dit daar hou. Hoekom? Want die aanslaers steen ons. Die duivel is uit boniese magte se aanslaers steen ons. Maar hy sit ons voete op die pad en of ons daar gaan bly, hang van onsself af. Hy lei my spore. Hy lei my in die spore van geregtigheid, sy voetspore, om sy naam ontwil. Wat 'n naam? Die naam Yahshua, die oudste naam wat ooit bestaan het. Wanneer die engel by Miriam kom, haar naam was nooit Maria nie, sy Griekse naam wat geskep was met Bybelvertalings, en sy naam was nooit Jesus nie, want daar was nie 'n Jee in die Grieks of die Hebreërs voor in die 16e eeuw nie. Volgens die katolieke was sy Isios vir 1000 jaar, I-E-S-O-I-S, maar volgens die antieke restoration of the original sacred name Bible, the Rotterdam version, die verband is reg deur die wêreld, waarvan ons van tyd tot tyd 'n paar het, het die engel by Josef Miriam, haar naam was Miriam, gekom en sê, julle gaan 'n seentjie baar, en moet hom Yahshua noem. Yahshua die vader se naam, Shua, S-A-I-A, redder, verlosser, saligmaker, so hy het sy pa se naam gekry, geërf. Daar in Johannes 5:43 sê, as 'n ander een in sy eie naam kom, hom sê hulle aangeneem het, maar ek het in die naam van my vader gekom, dus sy pa se naam was nie Jesus nie, my naam Hannes is, en ek sê ek het my pa se naam geërf, dan kan my pa se naam nie Piet of Koos of Klaas wees, hy moet ook Hannes wees. So as hy sy naam dan volgens ons Bybels Jesus is, en hy sy pa se naam geërf, Johannes 14, dan hoe kom ons by dit uit? Nee, maar as die pa wat Jaffa is, Jod, hy, waf, hy in Hebreërs, is eintlik Jod, elf, hy, vaf, elf, hy, dis is Jaffa in Hebreërs, dan is hy Jaffa, Shua, S-A-I-A, Jod, elf, hy, vaf, elf, hy, Shua. Wonderlik, is dit nie mooi nie? Goed, om sy naam om, hy sê in vers 4, al gaan ek deur 'n dal van doodskare weer, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stof en U staf, U vertroos my, al slaan die storms van die lewe, ons vrees nie. Ja, ons raak bekommerd partykeer, maar vrees is wanneer iemand wanhoopig raak, want ons verlossing is op Yahshua. Hy sê, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur, kyk op waar vanaan julle hulp kom. Hy sê, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Dis typies pastoor Bani daar. Hy het nie geworry nie. Goedheid en guns het hom gevolg. Hy sê, as ek het, het ek, as ek nie het, dan het ek nie.
En ek sal in die huis van Jaffa my Elohim bly. Jaffa my Elohim, God die Vader, of die Here. En ek sal in die huis van Jaffa my Elohim bly tot in lengte van dae. So mooi, dit pas so mooi by Pastoor Barney. Dan die ander skrifgedeelte is natuurlik Psalm 121 en ek gaan so 6 of 7 versies daarvan lees. Psalm 121, dit is sy ander lieflingsskrif gewees. Hy sê, is 'n bedevaartslied, met ander woorde, dis 'n stil gebed, 'n bedevaart stil gebed, wat opgeskryf word. Ek sla my oë op na die hemel, waar my hulp, na die berge, waar my hulp vandaan kom. Nou die berge is alleenlik beeldspraak vir iets hoër as jouself, maar ons sla ons oë op na die hemel. Sien die berge, maar ons verwagting is nie op die berge nie, ons verwagting is in die hemel. Ek sla my oë op na die berge, waar my hulp vandaan kom. My hulp is van Jaffa my Elohim, wat die hemel en die aarde gemaak het. Nie mense nie. Sy hulp is nie by fortune vertellers nie. Sy hulp is nie by kansvatters nie. Sy hulp is by Jaffa ons Elohim. Ek wil môre vir u sê, as u hom het as jou hulp, dan het jy die hulp wat niemand kan oorskry nie. Die anker in jou lewe. Hy sê dat hierdie hulp, hy sal jou voet nie laat wankel nie. Ek het die voorreg geken, of ek het geleer rondom die Here, toe ons van ek baie klein was, 11 jaar oud, my pa sê, wanneer hy Bybelstudies doen, groot geword in die woord, 14 Maart 1972, my hart vir die Here gegee, daai jare het ons geken as die Here, Jaffa, ons Elohim. Dis meer as 50 jaar, en nie een dag is ek een dag spyt nie. 14 Maart 1972. Wat 'n voorreg. Hy sal jou voet nie laat wankel nie. Weet jy wanneer wankel jou voet? My voet het 1 of 2 keer al gewankel. Maar dit was nie as gevolg van Jaffa ons Vader nie. Dit was deur jou eie stupidheid. Wat jy so 'n bietjie uit die spore van geregtigheid uitgewandel het. Ja, dit gebeur. Gaan kyk maar na die foute wat jy in jou lewe maak. Gaan luister maar na die probleme wat daar kom. Is wanneer jy nie meer in die voetspore, Psalm 23, wandel in die voetspore. Dis wanneer jy meer in sy voetspore wandel nie. Dis wanneer jy voor hom wil wandel, dat hy in jou voetspore wandel. Dis wanneer jy 'n bietjie gemors van jou lewe maak. En dis wanneer die omstandighede nie goed in jou lewe kom. Want hy sal jou voet nie laat wankel nie, is 'n belofte. Die bewaarder, hy slymer nie. Die bewaarder van Israel, slymer op slaap nie. Ek wil sê die bewaarder van Suid-Afrika, slymer op slaap nie. Jou bewaarder vanmôre, slymer op slaap nie. Al wat ek wil vra, ken jy hom by sy naam? Ken jy hom by sy geopenbaarde naam? Naam is die belangrikste om te hê. Wat vat die vrou van die man as sy hom trou? Sy vat sy naam. Hoe iemand een keer gesê, prof, toe ek vir 'n vrou vra, wat vat jy van jou man as jy hom trou? Toe sê sy, alles, sy chequeboek ook. Nou ja, nee, jy vat sy naam. So wat vat ons, wanneer ons tot wedergeboorte gekom het van Jahweh, Jesus Christus? Sy naam. Hy sê dat Jahweh is jou bewaarder. Wie is jou bewaarder? Jahweh of Jahweh, die Vader of die Seun. Jahweh is jou skaduwee aan jou regterhand. Jy wil nie iemand beter se skaduwee oor jou hê nie. Weet jy wat, wie maak 'n skaduwee? Het jy geweet, dis nie 'n klein ouetjie wat 'n skaduwee kan maak nie. Hoe groter die ou is, hoe groter die voorwerp is, hoe groter die skaduwee. Kyk bietjie, hy sê, Jahweh is jou bewaarder. Hy is jou skaduwee aan jou regterhand. So as jy so groot is en hy het 'n skaduwee wat hy oor jou maak, dan is hy 10 keer groter as jy. Hy is 100 keer groter as jou. Hy is oor jou. Jy kan nie 'n beter skaduwee wil hê. Jy wil nie groter beskerming hê as Jahweh ons Elohim, die Here God, sy skaduwee wat oor jou en my lewe is nie. Omdat sy skaduwee oor jou is, omdat sy skaduwee aan jou regterhand is, sal die son jou bedags nie steek nie en die maan ook nie by nag nie. Hoekom nie? Want jy is oorskadu deur die heerlikheid van die Vader. Jahweh sal jou bewaar van elke onheil. Jou siel sal hy bewaar. Wat sal hy bewaar? Die diamant. Jou siel sal hy bewaar. Jahweh sal jou ingang en jou uitgang bewaar.
Daar is nie van vloek en swets en skree wat uit jou nie. Hy bewaar my ingang en my uitgang. Van nou af tot in ewigheid. Ek wil vir u vra, is Yahshua of die Here jou skaduwee? Is hy die volleinder van jou lewe? Is hy die skaduwee wat oor jou lewe skyn vandag? Of het jy iemand anders te nodig? As ek met pastoor Bani moes praat, en ek sou vir hom op hierdie oomblik sê, pastoor Bani, wat wil jy hê moet ek vir hierdie gehoor sê? Mense wat ver gery het om hier te wees, en naby, wat wil jy vir hulle sal sê? Sy het vir prof gesê, sy vraag gevra, prof, vra vir hulle die belangrike vraag wat jy hulle altyd vra. So, ek kan amper hoor, pastoor Bani sê, vra vir hulle die vraag man. Sê vir my, as jy nou sou sterwe, het jy sekerheid dat jy in die hemel gaan inleef? Ja, moet, ek weet ons mense wat nie glo in die hemel, hulle glo in die hemel en glo in die hemel op die aarde, dis hulle nie oor die dogmatiek rondom dit nie. Sê vir my, sal jy by Yahshua, dis Jesus Christus, in die hemel inlewe? En die hemel is nie op die aarde nie, dit is, want hy het in die hemel in opgevaar. Ek gaan met u een paar skrifgedeeltes deel, en ek wil met u praat wat hierso sit vanmôre, dat u hoor wat sê die Ruach HaKodesh, die Heilige Gees vir jou en my. Hy sê hierso in Spreuke 12 vers 1 tot 8, en ek gaan nie baie tyd vat, ek sou baie graag 2 ure wou gehad om met u te deel. Hy sê, dink aan die Skepper in die dae van jou jonkheid, voordat die ongelukkige dae kom, en die jare aanbreek waar hy sal sê, ek het daar geen baat in. Dink aan die Skepper, Jaffa jou Elohim, Heere God, in die dae van jou jonkheid. Hoekom? Want as jy jonk het, het jy energie. As jy jonk het, het jy lus vir alles. Maar ek wil jou sê, as jy hier by 70, 75, 80 raak kom, dan raak die lewe vir jou bykie, ek wil dit in Engels sê, so bykie slow motion, bykie starig. Is nie so makkelijk om jou op te staan in die morgen nie, en dis nie so makkelijk om jou tot middernacht mee wakker te wees nie, en die lewe eis sy tol op die lichaam, op die houer, op die kassie. Daarom sê hy, die spreker, Salomo sê so, dink aan jou Skepper in die dae van jou jonkheid, voordat daar ongelukkige dae sal aanbreek. Waarin hy sal sê, ek het daar geen baat in, ek stel nie belang daarin nie. Voordat die son en die lig en die maan en die sterre verduister word en die wolke terugkeer na die reën. Nou in hierdie in vers 1 vers 2 is daar klomp dinge. Voordat die son en die lig en die maan en die sterre verduister. Wat beteken dit? Gaan daar sonsverduistering wees? Dis nie waarvan hy praat nie. As ek my bril afhaal, dan verduister die son en die maan en die sterre onmiddellik. Hoekom? My oë neem waar. En weet jy wat, as die ouderdom gekom het, dis hoekom my vers 1 sê, dink aan die Skepper in die dae van jou jonkheid, want wanneer die ouderdom kom, dan gaan die oë is een van die eerste goed wat gaan. Jy is nie eens baie oud nie, dan begin jy al bril dra. En die wolke terugkeer na die reën, dis na Jaffa toe. Die dag wanneer die wagters van die huis sal bewe, en die sterk manne krom word, en die malers die werd staak, omdat hulle min geword het, en wy wat deur die vensters kyk, verduister word. Gaan lees vers 3 bietjie by jou huis stadig. Hy sê, wanneer die wagters van die huis sal bewe, ek is so by die 100 kilogram, ek is 'n redelike groot en fris ou, maar weet jy wat, die lichaam is nie meer wat hy was nie, het word nou 67, deur Jaffa se genade, alhoewel ons dit nie voel nie, maar daar gaan 'n tyd kom, wanneer die wagters, die ou wat, as daar iemand by jou venster breek of iets, dan storm jy onmiddellik. Daar gaan die dag wees wanneer jy nie self mee gaan storm, jy gaan die sekuriteit bel en sê, kom kyk, hier is iets aan die gang by die venster. Dis hoekom die lichaam het oud geword. En die wagter van die huis sal bewe. Het jy al gesien as die ou oomie loop, hy loop en bewe. Gaan kyk na die oomie 50 jaar terug. Toe was hy 'n man 110, 120 kilogram, toe was hy so groot oud gewees. Met sulke arms, wat gevrees het vir niks nie, nou bewe hy. En die sterk manne krom sal word, die ou manne, die sterk, die groot sterk manne, julle groot ouens, julle kan maar sit en lag, jy gaan die tyd kom met jou lichaam, jou ruggie ook gaan buig, en jy ook ek hierdie gaan nodig kry, en die maler sy werk gaan staak. Nou, op hierdie stadium is ek gelukkig, ek wil ook steeds my
eie malers, maar die malers is die tanden. Ja, dit is een teken van ouderdom, wanneer die malers hulle werk staak, want jy gaan replacements moet kry, jy gaan met ander tanden inzet. Omdat hulle min geworden, ja, myne is nou min, daar is een paar gaten tussenin, of die gaten, die openinge, maar hulle het min geworden, die vervulling van die skrif. En die wat hier die vensters kyk, verduister word, die so, vensters van die lewe, verduister word. Nou luister wat sê in vers 4, en die deure na die strate gesluit word. Wat is die deure na die straat? Het is my ore. Hoe sê, boet, sê dit weer, oom hoor nie? Oom, ons sê so, excuse boet. Wanneer die deure na die straat gesluit word, terwyl die gedruis van die meele daar buitenkant verswak, jy hoor nie. En hy sal opstaan, daai sterk ou staan op, as die volkies beginne sing. Ja, ek sien hoe vroeg staan die ou mense op. Hulle kan nie laat slaap nie, vroeg in die môre. Ja, hulle gaan slaap vroeër, maar hulle is vroeg op, want die voëls begin sing. Hy sê, want die voëls begin sing, en al die tone van die liefs, liefd, sal dof word, jy hoor nie meer so lekker nie. Ook sal jy bang wees vir hoogtes en verskrikkelijke dinge sal op jou pad wees. As jy wil een ou oomie laat worry, stap met hom op een smal bruggie, en dan sien jy ou vas, hy soek net ou vas aan die reling. Daar selfde ou was so gebou was, dat nie bang was, wat hy met een parachute uit een vliegtuig uitgespring het. Daar kom een tyd wat hy in een reling gaan vasthou, want hy die jare hom opgevang het, en ek praat vanmorgen met u. Dan sal hy bang wees vir hoogtes, en verskrikkelijke dinge sal sy pad doen. Het jy al bykie na ou oom geluister, en na ou tannie? Ek praat nou specifiek van die manne, want hy sê, praat van die mag, die wachters van die huis. Hy sê verskrikkelijke dinge, hulle sê altyd vertel van die ding wat by die venster was, en die goed, as hy in die oggend opstaan. Daar was altyd iets verskrikkelijk wat plaasgevind het. Dis vrees wat hy doen. En die amandelblom sal bloei staan. Die amandelblom, joh, myne is bezig om te kom. Wit hare, silver hare. Die amandelboom. Kyk as die amandelboom blom, spierwit. As ek iemand sien wat spierwit is, dan sien ek die amandelblom in bloei. En die springkaan homself met moeite voortsleep. Vat die springkaan en druk jy sy ruggie af met een stokje of een ding. Dan sien jy loop met sy voorvoet en hy sleep sy achterlijfie. Hy sê die mens sal homself met moeite voortsleep. Jy gaan nie lus heen vir die lewe nie. En die pars kruip nutteloos wees. Wat sy ding is die ding? Die is een houwer, die is een boksie, die is een pars, hierdie is een parskruid, nutteloos wees, dis een houwer, want die mens gaan na sy ewig huis, die parskruid is waar hy die meele maal, dis een parskruid, want die mens gaan na sy ewig huis, en die rouklaar sal op die strate rondgaan. Wat maak jy so vanmorgen? Ons rouklaag, ons beween pastoor Bani in terme van hy is nie meer met ons nie. Hy sê, voordat die silwe draad verwyder word, wat is die silwe draad? Dit is die ewigs lewe. Die ou mens het gesê, jy gee die gees, jy blaas die asem uit, dit is die silwe draad. Voordat die silwe draad verwyder word, en die gouwe oliekruik, wat sê die ding? Dit is een gouwe oliekruik, kyk hoe sterk is hy. Maar as jy oud geword het, dan val hy stikkend, val die kruid by die fontein, waar hy gebreek word, en die wiel stikkend in die put val. Luister wat sê vers 6, voordat die silwe draad verwyder word, die lewe afgesny word, en die gouwe oliekruid, wanneer die silwe draad afgesny word, dan val die gouwe oliekruid stikkend by die fontein, en hy word gebreek, en die wiel val stikkend in die put. Wanneer jy een wiel in een put, solank as het een wiel aan mekaar is, kan hy werk, maar as sy speker gebreek is, dan gooi hulle om in die put, en die stof vers 7 na die aarde terugkeer soos het gewees het, en die roag na Jaffa terugkeer wat het gegee het, wanneer die gees terugkeer na God of Jaffa ons Elohim. Prediker sê, alles te vergeefs, sê die prediker, dis alles te vergeefs. Ons denk ons lewe vir ewig, ons bly 100 kilogram of 120 kilogram vir altyd. Daar kom een tyd, hulle gaan min word, gaan nie lekker sien nie, gaan nie lekker hoor nie, gaan bang wees om te loop, gaan moet vasthou, vir hoogtes, bang vir hoogtes, gaan met moeite jouself voortsleep, jy gaan nie lus hê om op, vra maar vir die ou mense hier so vanmorgen, hoe moeilik is dit party keer om op te staan, die skouer is seer, en die rug is seer, en die arthritis, vra maar vir die mense om jou, dis levensprosesse wat gaan plaasvind. Jou lichaam
is niet gemaakt om voor eeuwig te leven. Ek gaan die Engelse woord gee, sê, it's meant to decay. Dus betekent dit is daar om te verrot later aan. Maar zolang as wat die roog in het is, is dit een kostbare houer. Maar die oomblik as hy stikken val by die put, en die levensdraad geknip word, dan beteken hy niks nie. Ek wil vir u vra, is u gereed, as jou silwerdraad nou geknip word, op hierdie oomblik, dat u gereed is om, saam met Jaffa, Shua, dis Jesus Christus, hemel toe te gaan? Of moet jy eers van een predikant of een pastoor of een priester soek om gauw vir jou gebed te doen? Het jy geweet dat hierdie gevreesde siekte COVID-19, het jy geweet dat hy nie ouderdomsbeperking nie, hier sit jong mense hier so, hy het nie ouderdomsbeperking nie. Ou mense, jong mense, hy het nie ouderdomsbeperking nie. As dit nou u beurt word om die huidige lewe met die ewige te verwissel, is u gereed? Moet my nie antwoord. Dit is iets wat net jy kan antwoord. Jou predikant, al is jou predikant jou vriend, of jou pastoor, of jou priester, of wie ook al jou vriend, hy kan jou beste vriend wees, hy kan jou nie red nie. Ek wil u vra, ken u Jaffa Shua, ken u Jesus Christus? Jaffa Shua is die begin en die einde. Hy is die eerste en die laaste. Hy is, was, wat kom, die Almachtige. Ek gaan afsluit en ek wil iets vraag vir wat my pa vir ons geleer van ons jong seuns was. En ons het dit toegepas. My pa is natuurlijk oorlede op een baie jong ouderdom. Ek dink hy was 56 toe hy oorlede is. 54, baie jong. 28 hartaanvallen gehad, die 28ste hartaanval was die finale een. Maar hy het altyd vir ons gesê, wanneer is iemand dood? Kan ek vir u die vraag vra? Kan u vir my sê, wanneer is iemand dood? As ek nou maar dit opstel vir 'n debat en 'n gesprek hier so lang, gaan ons nogal interessante antwoorde kry uit hierdie gehoor uit. Wanneer is iemand dood? Wat sê jy? Wanneer sê? Wat sê jy daar? Wanneer, wat sê jy daar achter? Wanneer is hy dood? Wel, my pa het ons geleer, weet jy wanneer is iemand dood? Die dag wanneer hy nie meer aan hom dink nie, dan is hy dood. Weet jy wanneer gaan pastoor Bani dood wees? Die dag wanneer ons nie meer oor hom gaan praat nie, en wanneer hy nie meer aan hom gaan dink, en julle kinders nie meer sy verjaarsdag gaan onthou nie. Elise, en jy nie meer aan die mooie dag gaan dink wat hy met jou gespandeer het nie. Kan jy dit, wanneer is hy dood? Tot vandag toe, my pa is al 30 jaar terug oorlede, en weet jy wat, tot vandag toe, was 35 jaar, het ons as kinders, wel van die kinders is nou ook al huis toe, maar het ons tot vandag toe nog nooit gepraat van oorlede pa, of oorlede ma, of my oorlede broers nie, of oorlede Ria nie. Nee, ons praat van die persoon asof hy lewe. Weet jy hoekom? Hulle mag nie wees nie, pastoor Bani mag nie wees nie, maar weet jy wat, hy lewe nog steeds in jou hart. Hy lewe in die momente, as jy weet, daar gaan sekere goed wees, wat jy onthou van die persoon, en dan gaan iemand anders te later per ongeluk in een gesprek, gaan hy iets sê, dan gaan hy sê, wacht een bykie, dit is wat pastoor Bani altyd van gepraat het, of, en skielik lewe hy vir jou. Hy sê, hy is in die gat met die tom staan op hom, nie? Nee, dis die hierdie is wat die worms gaan eet, hierdie is vleis, hy verteer. Maar weet jy wat sy mooiste? Is die diamant wat binnen in sy, wat in hom is, wat in hierdie kasse van hierdie houer is. En ek wil u huis toe stuur met 'n woord. Dink aan jou skepper in die dae van jou jonke, julle jong mense en die ouer mense en die ander hierso, terwyl dit die aangename tyd is. Kom ons wag nie tot ons by 'n oop graf staan nie, of tot ons by een geleentheid soos die is, dan gaan van hier al baie min oop graf te wees, want dit is hoe dit in die samelewing gaan werk van nou af. COVID gaan als oorheers. Maar weet jy wat? Dit maak my nie eers bang nie. COVID het my nog nooit bang gemaakt nie. Prof, nee. Die Bybel sê, wanneer jy die ding het goed sien gebeur, kyk op. As ek moet gaan, dan moet ek gaan. Ek is nie bang om te gaan nie.
want mijn naam is geschreven in die boek van die eeuwige lewe. En ik zeg dit maar net, weet je hoe krijg je naam uit die boek van die eeuwige lewe? Allemaal zijn naam is in die boek van die eeuwige lewe. Weet je hoe krijg je uit? Dier in sonde te lewe, dan vee je homself uit. Maar weet je wat? Daar is een geleentheid, Jehoshua het gesterf aan die kruis, en een geleentheid geskep dat jou naam herstel kan worden in die boek van die eeuwige lewe. Goed, ons gaan nie ten aardbestelling doen nie, maar terwille van u as familie, om u berusting te gee, dat hierdie dag sal onthou was, wat ons afscheid geneem het, van een vriend, en een pa, en een man, en een oom, en een collega, en een opa, een amazing persoon. Ik denk niet, je weet, allemaal sê altijd, die beste ou gaan altijd dood, dan allemaal prijs om. Maar ek wil vir jou sê, pastoor Bani in my lewe het een merk gemaakt, het een regmerkje gemaakt in my lewe, wat hy goed gedoen het, en goed gesê, met soveel wijsheid en insig, soos min ander mense in my lewe nog gedoen het. Pastoor Bani, Barnadas Johannes Vermeulen, geboren 21 oktober 1948, gesterf 10 januari 2010, is een goeie klompe jare. Die woord sê, van stof is jij en tot stof zal hij terugkeer. Weet je wat, het gaan nie vir ons oor die stof nie, dit gaan oor dit, dat ons van eeuwig lewe. Wat sê Jehoshua, Jesus Christus, vir die ou aan die kruis? Daar hang twee sondaars, die een sê, as jy God is of Jaffa is, haal ons al drie af. Die ander sê, Jehoshua, dink aan my, want hy het om by sy naam geken. Jehoshua sê van, vandag sê, Here sal my waar wees? In die paradijs. Sê, jy uitsterf in die paradijs in. Ek wil vir u vra, as u nou sal sterf, is dit die doodryk, of is dit die paradijs? Kom ons bid saam. Vader Jaffa, baie dankie vir hierdie geleentheid wat ons kon gehad het om na die woord te luister. Dankie vir die salwing van die Ruach, die Heilige Gees, oor die woord. Ek wil bid dat die Ruach HaKodesh, die Heilige Gees, die naprediker van die woord sal wees. Ek wil bid, Vader, dat u die familie sal vertroos. Vir die lees en die kinders, allemaal, en die kleinkinders, die vriende en die collega's, allemaal, Vader, dat u sal vertroos. Hy is dood, wanneer ons nie meer aan hom dink nie. Hou sy gedagtes in ons wese lewendig, en dat ons die mooie dinge wat hy vir ons beteken het, sal onthou. Ek wil ons so vra, bereik dan ook die goddelike doel, deur sy heen gaan. Ons vra dit in die mooie naam van Jehoshua. Halleluja. Goed, ons wil vir u wat ver gekom het, baie dankie sê dat u gekom het. En my gebed is dat u pastoor Bani sal celebrate as iemand wat hom lief gehad het. Dit is altyd so goed wanneer ons iemand begrawe of ter ruste lê of 'n erediens hou en ons weet dat sy naam is geskryf in die boek van die lewe. En my gebed is dat Vader u gaan vashou. Onthou, ek kan vir pastoor Bani niks doen nie. Sy geleenthede het vir hom gekom en het dit gegaan. Ek wil vir u vra, moenie laat jou geleenthede by jou kom en by jou verby gaan nie. Baie dankie dat u die moeite gedoen het om te kom. Dit is vir my 'n groot voorreg om hierdie diens te lei. Namens pastoor Rika, my vrou en myself en ons gemeente wil ons u as familie en vriende sterkte toewens. En ek wil my spreek slogan gebruik. Maranatha, Jehoshua kom weer, totdat hy kom. Halleluja.